Verandering is die enigste konstante in projekbestuur. Maar hoekom gebeur dit? Om die snellers te verstaan, kan jou help om hulle effektief te bestuur. Kom ons ondersoek die algemene redes agter projekveranderinge. Projekveranderinge word bestuur deur gestruktureerde prosesse wat die identifisering, assessering en implementering van veranderinge soos nodig behels. Veranderinge word gedokumenteer en geëvalueer vir hul impak op die projek se omvang, skedule en begroting. 'n Formele veranderingsbeheerstelsel is noodsaaklik om konsekwentheid te handhaaf en alle wysigings op te spoor. Projekbestuurders betrek belanghebbendes om beduidende veranderinge te assesseer en goed te keur. Risikobestuursplanne word opgedateer om enige potensiële risiko's wat deur die verandering ingestel word, te weerspieël. Doeltreffende kommunikasie verseker dat alle spanlede ingelig word oor veranderinge en hul rolle in die implementering daarvan. Ten slotte, die bestuur van projekveranderinge vereis 'n gestruktureerde benadering en effektiewe kommunikasie. 'n Gedissiplineerde veranderingsbestuursproses help om te verseker dat veranderinge geïntegreer word sonder om projekvordering te ontwrig. Dankie dat u by ons aangesluit het.